Ek sal sê ek hou vir my die man of the house. Maar ek weet eintlik wie regtig die man of the house is. Ek is baie happy so ver en ups and downs moet daar wees. Ek is Amy. Ek is Brandon se vrou. Ek kan toe nog nie onthou wanneer ek getrou het nie. So al het ons nog op 'n klei, moenie vir my lieg nie. As ek by die huis kom, dan moet daai plek spick and span wees. Dink jy ek het met myself getrou of het ek met iemand anders getrou? Ek kan nou opstaan en op die tafel dans. Ek is ook 'n baie jaloerse mens. Sy is daar om vir my daai balance te bring. My ma en my ouma hulle en my sonnaskooljuffrou Ja. en hulle gaan nou sê is van die duiwel, ek is maar baie chill. Luister, hoe lank is julle getroud? Ek wil sê 4 en 'n En 'n paar bietjie. en 'n bietjie maande. Leo is hy's meisie, hy's Van haar hy's meisie. eerste verhouding? Ja, maar en ons albei se verhoudings was nie great nie. Toe ek jonger was, single guy, nee. Girls, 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 lekker. Maar dit was die liefde wat van Amy gekom het, wat vir my gechange het. Is dat, soos ek voorheen ook gesê het, is dat jy vul my, man. Goeiemiddag, goeienaand, goeiemôre, vriende of wie ever julle is, kykers, luisteraars. Welkom by nog 'n episode van The Couples Retreat met Deva en Masi. En ons is by episode 4 en ons is vandag met die Brands. Ons is vandag besig en ons is so super excited om met hierdie mense conversation te hê. En net 'n bietjie agtergrond oor hoe die hele ding in mekaar inkom. Dat ek het sê so 'n maand, 2 maande terug met Brendan gesels en hy sê so in, ek sê vir hom nou gaan praat eers, want dis nie 'n show wat hy alleenlik deel gaan wees, dis 'n show wat sy vrou kan deel gaan wees. En hy sê toe nee, moenie worry nie, man, sy's in en so aan. En ek sê toe vir hom nee, gaan vra en ek sê toe hom ek gaan vir jou na 'n week gaan ek terugkom na jou toe en hy sê okay. Stuur toe vir hom 'n boodskap. Hy sê nee, alles is hunky dory en ons maak toe die datum vas en hier sit ons vanaand hierso. En so ons wil vir hulle twee baie dankie sê dat hulle deel vorm van hierdie platform en ook baie dankie, soos ek hulle voorheen gesê het, dat hulle vir ons hierdie spasie kan gebruik om die episode te skiet. So baie baie dankie. Is baie nice Dit hierso. is stunning. Ja, as Groot plesier. Het gee daai vrede, daai peace, calm environment. En ons glo dat die episode peace en calm gaan wees. Ons het 'n ekstra gas hier so, Angel, wat ek vir ons so nou en dan gaan kom join. Glo nie. Angel. Ek kan nie glo. Ons kry Angel hy Angel. of As 'n sy. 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 Na my ma genoem. Vernoem. Ah, okay. So sy gaan dalk ook haar opinie lig so nou en Sê dan. of dit waar is of onwaar. So julle baie baie welkom en Hey, dankie. Ja, ons glo hierdie journey gaan baie nice wees. Soos ek voorheen gesê het, Couples Retreat is waar ons die uncomfortable questions of conversations kan comfortable maak. So ons gaan lekker chat, ons gaan lekker dit hierso. So without further ado, ek gaan nie baie praat nie. So gaan nie oor my of my vrou nie. Ons gaan oor julle wat vanaand hier is. Ons ken vir julle so tot op 'n mate, ons ken vir hom tot op 'n mate. Ons het nou vir jou vir die eerste keer gemeet, wat nice is. Wie is julle? Gee vir so 'n minute. 'n Minute overview. Wie is wie in die zoo? Kom ons begin so. Okay. Hulle sê mos altyd die man is die head of the house en Ja. en dan sê hulle Of mos course. nou ladies first. Ladies first. Maar vanaand laat ons die head of the house eers te gaan. Here we go. Here we go. So ja, ek is Brandon. Ek is Amy se man en ons nou 'n hele tydjie getroud al. Ons kom al by, ons gaan later met die specifics kom. Ek is die man of the house of ek sal sê ek hou vir my die man of the house. Maar ek weet eintlik wie regtig die man of the house is. Wie dra die broek? Nie Lucky Luke nie. So ja, dis my lieflike vrou en ons kom nou al 'n hele paadjie saam met mekaar. Yes, ek is baie happy so ver en ups and downs moet daar wees. Moet daar wees, moet En daar wees. ons gaan definitief praat en meer detail gee oor dit en Nice. ja, maar ons is nog steeds hier. Lekker. So, my vrou. Ek is Amy. Huh? Ek is Brandon se vrou. Ja, ons is ook nou al 'n lekker tydjie saam. Snaaks genoeg, ek het vandag met een van my kollegas by die werk gepraat van trou, oor troue en so. Toe kan ek kan toe nog nie onthou wanneer ek getrou het nie. Ek kan toe net onthou het was COVID tyd. Julle, het was COVID tyd. En wat vir my nice was van die troue, het was lekker klein en intiem. En daai aand 8 uur toe praat Cyril en toe sê hy alkohol word weer geban. En die mense rondom my is dronk. En so het was goeie timing. Maar ja, ek is Brendan se vrou en ons is ouers van twee pragtige seuns, van Leo wat die oudste is en dan Brady wat nou so 22 maande is. Ja. So ons is 'n lekker span. Julle, welkom weer eens by The Couples Retreat. Weer eens is baie, vir ons is dit 'n privilege om vir julle hier te hê. Om net so 'n bietjie die ice wall te breek. 'n Snip, net so 'n vinnige move, 'n vinnige move. Die do's en die don'ts van elkeen. Maar ek gaan sommer begin met my. Ek gaan begin. Ek gaan sê wat my vrou, nee, ons gaan dit so. Wat my vrou se do's is en wat haar don'ts is. Wat ek opgetel het, né, in ons huwelik. Haar don'ts is, sy sê sy het ADHD. So as sy ons het wit teëls in ons kombuis. As daar net so koffiestain op hy teel is, of 'n tomaat, dan moet die hele vloer nog gemop word. Daai is haar don'ts. Sy like dit nie. Die hate is 'n baie strong woord, maar sy haat dit as sy dit sien. Right? Daai teëls moet skoon wees. Yes. En dan my vrou se doel is dat sy sê vir my, gaan jy aan met die kos in die huis. Sy worry nie, gaan jy aan met die kos in die huis, want ek wil mos eet wat ek wil eet. So maak dan wat jy wil hê en dan maak jy sommer vir ons almal. So dis haar doel. So ons het daai understanding. So ek gaan 'n bietjie spring en dan gaan ek so Amy, wat is haar? Ek Wat dink voel jy? Wat is sy do's en sy don'ts? Sy, o, jene. Jy praat van kos. Ek weet as ons miskien saam af is, nê? Soos op 'n Maandag as ons twee miskien nou saam af en so. Ek is die slaper, so ek hou van slaap. En hy, ek weet, hy sal vroeg op wees en so en hy sal koffie maak vir hom. Hy sal kyk of ek wakker is en check as ek wakker is, wil hy koffie hê. Otherwise sit hy sy earphones op, maak vir hom koffie en hy game. En maar as ek opstaan, dan weet ek die man verwag nou iets om te eet. Ek moet nou al het ons nog op 'n klei of al het ons nou hoe al is ons toe wat by, die man moet nou iets kry om te eet, laat die dinge nou net verder kan aangaan vir die dag. Daai weet ek. Ja. So daai is nou sy doel. So do of don't. Yes. Hy's 'n do. Daai is As 'n daai 'n doel. doel. Hy's 'n doel. En 'n don't. Wat haat hy as ek dit so Don't. mag sê? Hy tolerate nie as ek dit so mag sê. Don't. Ja. Moenie vir my lieg nie. Okay. Moenie vir my lieg nie. Wat sê? Ja, daai weet ek. David nie? Van my? Ja, laat ek nou wat sy praat van die don'ts, want ek het klaar nou die do in my kop in. Ah. So die don'ts, ek weet as iemand iets beloof het of as iemand iets gesê het, moet die persoon daarby hou, want is iets wat jou verskriklik omkrap. En especially as hy sê 'n band met iemand gebou het en nou daai persoon dalk nou die band gebreek tussen jou en die ander persoon nou. So ek weet hy is baie erg op wanneer iemand iets gesê het en hy hou nie daarby nie. En jou do's, oh, sy kan nie nee sê nie. Lekker. Ja. Maar ek moet sê daar's baie kere wat ek vir myself sê eintlik, onthou net ons is almal geleen hier op die aarde. So 'n mens, ons moenie mekaar beheer nie, as ek dit nou so kan sê. So dan sê ek net vir myself, laat Marcel maar ja sê tot op 'n mate. So hulle moenie sy goedheid vir 'n pop vat nie. So dit is wanneer dit begin vir my krap, wanneer iemand sy goedheid vir 'n pop vat. Goeie mense. But otherwise laat ek hom laat hy ja sê, Maar is tot goed 'n sekere mate. dat hy is die een wat dit kan sien. Die persoon vat nou my man nou eintlik, want hy sien dit miskien nie, want hy is so, jy weet, ek wil help, ek wil daai persoon so, maar sy kan dit sien en sy kan met hom praat. Ja, so hy is ook altyd so goed as 'n mens mekaar kan lekker uitbalanseer. Ja, you live and you learn. Ek het twee don'ts. Okay, net don'ts. Okay. Sy sommer sprus. Is nou iets wat ek nou net, jy weet, 'n mens kan blink slat en 'n mens kan iets kry in jou kop in. Ja. Dadelik as jy op die spot is. So 'n don't is die handdoeke op die vloer. Okay. As ek klaar gewas is, gaan ek die handdoek op die vloer sit, want ek hou nie van my voete moet koud kry nie as ek was nie. Okay. Nou by die bakkie nou, by die wasbakkie nou. Nou ons het tiles is koud. Yes. Nou ek gooi die handdoek, gooi ek op die vloer, dan staan ek op die handdoek, dan vat ek 'n ander handdoek. Dan vee ek my voete af en ek vee my af. Yes. Ja, whatever. Ja. Maar dan los ek die handdoek, die eerste handdoek op die vloer en dan loop ek uit. Oh. Want ek dink nou miskien iemand anders kan nou weer daarop staan. Ja. Dan kan hy nou weer sy voete nou weer warm hou. Yes. Soos 'n Mikey. Maar ons het 'n Mikey nie. Okay, ek hoor jou. Sien nie daai, ja, shower Mikey nie. Die Nou, pad het by ons wedding hy het ons gegaan. Hy is 'n don't. Hy is 'n don't. Ja. So definitief van haar, sy haat dit. Okay. Soos wat hy nog gesê het, haat is 'n sterk woord. Ja. Maar ek het nou begin beter raak. Okay. Ja, mens kan net beter raak. Mens kan net opbou. Yes. En nog 'n don't is, as ek nou alleen by die huis is, ek is nou af. Ja. Is my afdag, ek game. Yes. Ek het 'n 65-inch TV. Ja. Ek het al die PlayStations ever made. Ja. 1 tot 5. Lekker. Nou, ek leef myself in daai in. Ah, ja. Omdat die lewe is so besig, nou leef ek myself in die fantasy world. Ek vat my weg. Ek sien niemand nie. En dis great vir my. Maar dan sê sy vir my, die opdrag was gegee, as ek by die huis kom, dan moet daai plek speak en span wees. Ai. Want jy is mos nou af. Moeilikheid. Dan bly ek vir Brady. Dan bly ek vir Brady. Die kind was heel dag op my keus. Die kind kan nie, hy huil agter my aan. Hy wil nie vir my uitlos nie, maar kindie het ek maar eintlik maar net heel dag gespeel. En Brady was fine. Ja. So daai is ook 'n don't, as hy by die huis kom en die plek is en ek het tyd gehad om dit skoon te maak en dit is nie skoon nie. Yes. So daai is 'n don't. Ek moet net 'n bietjie nog verbeter aan daai. Yes. So daai is my tweede don't. Julle, weet julle wat, ek gaan gou ek sit heel middag met hierdie kwestie en ek kyk iets op die TV en die persoon sê vir die ander persoon dat hierdie persoon het met homself getrou, dat hy het 'n partner gesoek wat soos hy is. Dink julle daai stelling is die waarheid, dat as ek, soos ek nou, dit was ons twee is getrou, dink jy ek het met myself getrou of het ek met iemand anders getrou? Nee, vir my is dit om twee van dieselfde persoon te hê. Hoe boring sal dit nie gewees het nie. Okay. Want wat leer jy by die een? Wat kan jy meer leer? Is aan dieselfde goed dan op die einde van die dag. Yes. En dit is wat 'n huwelik maak. Sy moet verskillend is sodat die een by die ander een kan leer. Okay. So ek dink dit sal boring gewees het. Okay. Dis my opinie. Wat is julle opinie? Ek het 'n antwoord. Okay, gooi. Ek voel hulle sê altyd opposites attract. Yes. Okay. Ek is 'n extrovert. Ja. Ek kan nou opstaan en op die tafel dans. Ja. Sonder musiek. Maar my vrou sal nie daai doen nie. Yes. Ek is ook 'n baie jaloerse mens. So as sy dit gaan doen, dan gaan ek try om vir haar te beat. Ai, man. Oh. So ek gaan louer as sy gaan. As sy lou gaan, dan gaan ek wel try om op die kamera nog louer te gaan. So ek dink sy is daar om vir my daai balance te bring in die lewe in. Yes. En vir my net op straight and narrow kan hou ook en vice versa. Ek kan vir haar wys hoe om adventurous goed te doen en te help met dit, en sy kan vir my wys om net 'n bietjie te asem te haal. Yes. En te relax 'n bietjie ook. So ek voel is 'n great combination. Cool. As dit verskillend is. As dit verskillend is. Ja. Yes. Stem jy saam, Amy? Definitief. Iets waaraan ek gedink het is goed wat altyd vir my interessant is, en kyk jy my ma en my ouma hulle en my sonnaskooljuffrou en hulle gaan nou sê is van die duiwel af, maar ek altyd in die huisgenoot of wherever, as het mos die star signs, né? Ek hou van sterretekens, of as ek iemand ontmoet, as ek vra wat 'n star sign is hy of so. Nou ek en Brandon is Taurus. Né? Oh, verjaar julle? Hy verjaar Mei. Mei. Ek is 25 April en hy is 16 Mei. So ons is al twee bulle. Bulle. Oh, het is Vrydag verjaar. Ja. Eensel. Ja. Eensel. Allee. En so dan dink mense, okay, omdat jy nou dalk dieselfde star sign is, jy het baie van julle Is goed, dieselfde. ja. Maar in a way, ja, maar op die ouende, ek dink ons albei is so, almal is maar so uniek. So ek Geaardheid is ja, is definitely different Heeltemal. as 'n star sign. Star Het sign is might be the so, same, maar but geaardheid definitief. en opbrengs Definitief. is definitely different. Albei vul mekaar se beker op verskillende maniere. Dink ek definitief. Soos hy sê, hy is die spicy een, hy is out there, waar ek altyd net, ek is maar baie chilled, ek is baie rustig. Ek het my moments, ja, maar dis maar min. Maar ja, so ons vul mekaar goed aan. So as iemand sê ek trou met iemand, want hy iemand is soos ek, dan trou hy met niemand behalwe homself. Ek dink jy has nog 'n party daar involved nie. En ek dink sy gaan baie selfies ook is op die einde van die dag. Kan wees, yes. Kan ook wees. Nee. Julle gaan clash, né? Ja. Heeltyd. Yes. Luister, hoe lank is julle getroud? Ek wil sê 4 en 'n En 'n paar bietjie. en 'n bietjie maande. 4 4 jaar. 4 jaar. Ja, en Hoe 'n lank bietjie. ken julle mekaar jammer? Hou gou Is ons aan. by daai vraag wat ons ontmoet het? Ja, om by Dan sit En daar Sit sommer daai in, ja. Sit dit sommer in ook met daai kwestie. 2012, ek het begin by Klimmelwind. Wine Estate. Goed, van 2012 af ek Daai is waar ek haar gekry het, Ja. maar daar's 'n lang storie oor daai. Angel. Angel. Waar julle gemeet het, nee. Waar ons gemeet het. Ja. Okay, het sy daar gewerk? Ek het daar kom aansoek doen. Okay, en sy Sy daar was gewerk? daar. Oh, sy was daar. Ek het haar kom kry. Okay. Yes. Office romance. She interviewed me for the job. Nee. And now I'm her husband. Sweet sy. Ja, maar het first love. Hoe sê? Love at first sight. Love at first sight. Het sy eintlik van gevlek, dis soos hulle sal sê. Ek was gewoonlik goed met interviews. Nee. Ah, Okay. Maar met haar was het iets anders. Nee. Het was 'n bou. Ons het dit gebou. Okay. Het was Het twee was nie girls. dadelik Het was ietsie. twee girls. Het was nie dadelik ietsie. Het was twee girls en girls is my top client gewees. Ah, Okay. In interviews, in charming en bedoel ek dit, nie top clients soos in mense nog aan dink by die huisie. Come on. Come on now. Get real. Raak skoon. Ja, so. Er was twee girls, die head chef, die general manager en Amy, die tasting room manager. Ah, okay. En baie paar vrae gevra en op daai moment het ek 'n job gesoek as 'n waiter, nê? En die volgende dag het hulle my gebel. You can come in for training. So, hulle het op daai oomblik 'n mansmens waiter gesoek. Okay. Want hulle was net vrouens. Was net girls. Ah, Was net girls. En ek dink good shot. Good shot, this is my place. Ah, hier gaan sy nog vas. Ek is die haan onder die henne. Maar die henne het jou beweer. Ons kom nog nie daar, ons nog nie daar. En nou wanneer het Nog nie jy daar nie. nee, maar wanneer het julle nou Okay. Nie die eerste dag Ons van het werk. nie die eerste dag nie. Maar dat is seker 'n paar jaar daarna eers. Julle paar jaar. Né? Né? 2012. 2012. Ek moet nou mooi dink. Ons moet nou mathematics doen nou. Maar het sy 2012 begin daar? Begin daar. Ah, okay. So dis begin en ons het mekaar dan nou toe Nee, sy gaan nege- nie wanneer sy waar gevra het om jou girlfriend te wees, om te vra kan ek met jou speen. Ja, maar dit was nie dadelik nie, dit was mos nou as jy 4 jaar getroud en dan mekaar geken vir so 7, 8 7, 8 jaar. Okay. Ja. Mekaar leer ken. Yes. Ja. So 12 jaar in totaal ken ons mekaar nou al. Nice. Ja, nice. in totaal ja. Julle seentjie is 15 jaar oud en amper 2. Amper 2. Ja. Amper 2 jaar oud. Maar Leo is hy is meisie, hy is my eerste seentjie, verhouding. Ja, maar hy is Kan ja, so sê, met my jy mag eerste so sê. verhouding, nie huwelikie verhouding. Verhouding. Yes. En hy was hoe oud? Hy was omtrent 6. 5 of 5, 6. 6. Ja. Kyk, ons het Toe ek en Brandon begin uitgaan het. Okay, ja. okay. En hulle het dadelik geklik. With immediate effect. Nice. Dit was vir my Onthou, ek kom single, ek kom alles vir myself. Die jongste kleinkind, nee? Die jongste kind. Die jongste kind. Ja, First born. exactly. First, last born, last born, Oh, last last born. Laat lammetjie. Laat lammetjie. Ah, okay. So, ek het alles vir myself gehad. Ek hoor jou. Nee. En nou moet ek moet nou besluit. Ek wil vir Amy hê. Sy het 'n kind, het 'n attachment. Ek is lief vir Amy en ek is lief vir die kind ook. So ek gaan vir Amy gaan. Want ek wil my res van my lewe met haar deel. En dit is wat ek gesê het by Jordan. Ek wil vir ewig met jou wees. En ek wil jou kind ook saam hê. By Jordan. Is dit as wij gevra As 'n het? dam, as 'n wynplaas. Nee. Ja? Nee, nee, is nie gevra om te Het ek- trou daar nie. Nie getrou nie. Ek dink daar was soveel, ek was nog in 'n verhouding. Hy was in 'n verhouding. En ons albei se verhoudings was nie great nie. Ah, okay. En daai is waar ons begin gesels het met mekaar en begin klik het. Kom het nou uit, kom het nou uit. En hy het altyd vir my gesê, ek hou baie van jou, regtig, ek like vir jou en sy is so 'n nice mens en Is altyd daar vir my. Maar ek was altyd die een wat ek het gestry en baklei en gesê nee, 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 nee. Ek het nie, ek het eintlik nie lus gehad vir al die drama wat met dit kom nie. En julle weet mos hoe, ek dink ook in society hoe ons groot word is, nee, maar hy is nou met jou kind se pa en dit, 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 en druk maar deur en hou maar vas en al daai goed. En soos hy sê, die dag sê hy vir my, sal sy saam met my gaan na, ons werk met wyn so, ons hou van wynplase en so, sal sy saam met my Jordan toe gaan. Toe sê ek, okay, ek was nog nooit daar nie, ek sal saam met jou gaan. En toe sê hy vir my, ek het nou regtig, ek het my mind opgemaak, ek weet nie wat jy gaan doen nie. Maar ek wil met jou wees en met Leo, met julle twee. En ek kon sien hy was so ernstig en so emotional, maar daar, ek was nog nie, ek was nog nie reg nie. Ja. Oh, okay, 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 Ja, okay. so maar met tyd het dinge vir ons in plek ingeval en het was rof, maar kyk waar is ons vandag. Okay. But you did say yes. Luister hierso. Yes. Daar gaan nou mense wat na hierdie episode kyk en hulle is in dieselfde bootjie en ek wil hê jy moet, soos hy gesê het, jy het nou 'n statement gemaak, wie is reël, toe wat jy praat van vroumense is jou clients. Jou seun, hulle het geklik. Hy het ouer geword, het daar nie questions gereis, maar waar is my boer, watter rol speel my pa in hierdie prentjie wat hierso nou afspeel? Hy vra hy nooit daai questions nie, want hy is 'n uncomfortable question wat vir julle twee tog maar obvious gaan vra. Het Bedoel jy nou vra Leo? Yes, vir julle, het hulle vir ons, Yes. watter rol speel sy pa? Yes, yes. Want hy is mos nou obvious hierso by julle. Hy is by ons, en ja. Questions gaan gereis word, maar waar is my pa in my lewe? Alhoewel hulle twee geklik het. Yes. Het hy vir julle gevra hoe het julle dit gehandel? Of het hy dalk daai voor in dag gebring? Ek weet nie, ek dink ons twee kan regtig net vir die Here dankie sê dat in daai afdeling het alles so mooi in plek geval. Soos 'n transition soos hulle sal sê. Yes, het het regtig Van hom af. het van Leo se Van kant homself af. af, as kind. Want hy is so close met sy pa. Okay, okay. Hulle twee het vir my 'n baie, baie mooi verhouding. En ek en sy pa is op al speaking terms wat ons is as dit by Leo kom. As dit by die kind kom en dit en dit en so, baie professioneel. Maar ek en sy familie, ons is almal baie close nog. Ons is, want omdat ons so lank deel was van mekaar se lewens en dit 'n goeie tyd was en daar soveel liefde, ek dink nie ons sal ooit regtig, ons sal altyd maar deel wees van die familie daar. So nee, ek dink nie Leo het hy issue eintlik nie. Leo weet wie sy pa is, vrek bang vir sy pa. En hy weet wie's Brandon, wat ook soos 'n pa is vir hom, waarvoor hy ook maar lekker skrikkerig is, sien ek, maar ek weet ook hulle is definitief op ander levels. Nice. Luister eens, wat jy al vir daai kwessie gevra het. Waar, nou disrespek, né? Waar het ek nou my kop ingedruk, want jy het die question vir haar gevra, vir haar gesê op Jordan. Maar soms emotions stiek Emotions uit. stiek uit. En jou liefde daar tot dat skop in. Maar liefde is ook maar net tot so ver en dan kom die realiteit. En die questions af jou gekom om te sê, "Jy, jong, ek het nie dit daarvoor opgesign nie, jong." Ja, definitief. Dit is waar wat jy sê. Ek voel dit was 'n certain ek was op 'n certain age toe ek jonger was, single guy, nee. Girls, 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 lekker. Girlfriend dit, girlfriend daai. Girlfriend dump my aan mekaar. Aan mekaar word ek gedump. Maar ek is aan die ou wat vir jou alles wil gee. Dink myself, okay, hoekom word ek altyd gedump? Hoekom dump ek nooit 'n girl nie? Ja. As ek te sag, is daar iets fout met my? Bring ek nie na die pleit toe nie. Daai het gepas, my youth days, teenager, whatever, ouer jong man. Ja. Ek was verloof gewees, ook voorheen. Oh, okay. Ek was verloof, ek was vir, ek het die dame 9 jaar geken. En ons was verloof vir 2 jaar. En we broke off the engagement. Sy het die ring in my gesig gegooi. Sorry dat ek nou lag, maar ek klik nou. Nee, dit is maar net nou 'n bietjie gespring. Hoekom? Ons gaan nou nie in hoekom en waarom. We're not naming and shaming. Yes, ek hoor jou. Die ring was in my gesig gegooi. Haar ma was baie streng oor haar om die regte ou te vat en it wasn't meant to be. It wasn't meant to be. En ek het aanbeweeg en Amy toe nou ja, ek was groot genoeg om te besef dat ek het baie foute gemaak. Ek gaan nou, ek voel ek moet iets anders doen. Ek moet iets anders doen. Maar dit was die liefde wat van Amy gekom het, wat vir my gechange het. En ek het gevoel ek wil die stap vat. En dis anders as gewoonlik, want ek het nooit iemand gevat wat 'n seun of 'n dogter het of 'n seun of 'n meisie het nie, whatever nie. En hier kom die meisie nou aan en sy het 'n seun en he change it, he change die script. En toe val ek, toe gaan ek net met my gut feeling. En ek sê dit moet wees. Ek weet nie wat die future hou nie. Maar dit voel reg. En daai is dit. So sê 'n mens soiets is 'n risiko. Dit moet vir Ek sal sê is 'n gamble. Life is part, there's a gamble involved. You have to take a risk sometimes. Yes. Not all the time. But as jy voel jou gut feeling sê probeer dit, try dit. En dit voel reg. Want onthou ek het baie mistakes gemaak voorheen en ja, toe voel ek dit is nou net die regte tyd nou. My ouderdom is reg. Ek raak ouer. As ek nie meer tyd vir games nou nie man. Games nie. So ja, nee, ek is for life settled en sy was reg op daai oomblik. So ons was albei op 'n regte volglengte, ja. Nice. Amy, jy het voorheen gemention van die society, dat hoekom gaan jy nie terug na jou kind se pa toe en hoekom laat jy nie dinge werk nie? Daai sens van guilt al ooit weer opgekom al? Ek vroeg in julle relationship van. Definitief. Ja. Hoe het jy gedeel met dit, om so te sê? Of is dit Brenda se malgheid wat vir jou net laat vergeet het daarvan? Soms ja. Nee? Dis ek is smooth talker. Maar ja, ek het natuurlik, jy is maar menslik, jy voel skuldig. Jy voel baie keer skuldig. En Leo is mos ook nog klein gewees en julle weet kinders vra en ek obviously bedoel hulle nie sleg nie, maar hulle het mos nou nie 'n wag vir hulle mond nie. Vir alles kinders begin vra. Of as jy iemand randomly raakloop, wat sê, hoorie, ek hoor dat dit het gebeur, julle is nie meer saam nie, en sy is met die, wat gaan dan aan, wat het gebeur? Verstaan? En dan alles was nog fine, sy was happy go lucky en nou kom iemand nou weer en dan, oh, het ek nou, nee, I mean, sy, het is fine, sy het die regte besluit gemaakt, sy is happy, sy het gesoek vir dit en dit en dit, hier is het nou. Maar is moeilik, is tough, en ek dink, baie keer is meisies ook maar baie sag, en sy voel, joe, daai was nou my ou, ek was smoor verlief op hom, en Ons het 'n kind saam, so ek moet fight vir hom. Los maar nou die een en ja, en dan het mense ook al baie stories gehoor van op die ou ende paar jaar later dan eventually het hy couple toe ook maar uitmekaar uit gegaan. Yes. Of het het mooi opgeëindig. Het moes so gewees het, julle moes deur daai patch gegaan het, weer saamgekom het en het het uitgewerk. So, ag ja, ek dink almal se storie is maar so. Ja, Ek het die regte besluit gemaak. Ek het die regte besluit gemaak. Brendan, sinds jou ouers is 'n paar minute met hulle gespend en voor 'n mens trou gaan jy mos jou ouers se blessing vra. Right? Yes. En hier vertel jy nou vir die ouers die nuus dat jy gaan nou vir haar vra om te trou. Het jy klepbek gekry van die ouers af om te sê dat jy weet dis ouers. Nie almal nie. Yes. Hier is disclaimer, ek generalize dit hier. Maar daar's 'n generation van waar ons ouers vandaan af kom, veral ons ouderdom. Hulle principles, goeie values, principles. Nie dat ek sê vandag se ouers het 'n goeie values nie. Waar hulle staan dat my kind as hy trou met 'n vrou, hy is die een wat die eerste, ons is nou die virgin, as die kind met 'n virgin is en Virgin Mary en dan die eerste babatjie wat uitkom moet van my kind afkom. Yes. Klepeks van hulle af? Van waar vandaan af hulle kom, as ek nou die Ek was haar ouers se blessing. My ouers is nie so old school soos haar ouers nie. O jette, kan ek vloek? Nee. Nee, ek gaan nie. Haar pa. Huh? My kind is bang vir haar pa. Hy vrees, daai man is 'n reus. Hy is groot en hy het 'n dik stem. Behalwe die dik stem het ras, hy is 14 skoen. Behalwe daai, hy kan skop. Ek het gesien hoe skop hy een keer sy eie hond. Ek het nie flou net gehuil in die lug. Toe hy land, toe hy ophuil. Toe hy land op sy 4 pote. Hy was 'n kat. Hy was 'n kat. Daai dag, nee. Nee, nie daai dag nie, maar ek was baie vreesend vir haar pa, want ek moet nou die blessing vra en sy sê vir my, kom vra, gaan in. Sy moet nog gaan, sy moet nog gaan en jo, daai stapie na die deur toe. En om te vra, is baie lank gevat. Want ek weet my ouers is baie meer gentle en nie so old school nie. So streng. Streng. Yes, so. Ek het daai pad geloop, meneer. En ek het gaan vra. Ek het in die kombuis gegaan en sy het my gesê, hulle is daar binne. Hulle is daar binne. Ek moet nog gaan en ek gaan, meneer, en ek vra. Ek wil met jou, ek wil, hallo Adrian, Jennifer. Ek wil met u praat en ek wil net u blessing vra. En ek wil graag met u dogter, trou. Ja, hy man se look, jong. Hy man se look, jong. Jo! Ek weet nie of ek moet, ek weet nie of ek moet pie nie. Ek weet nie of ek 'n neppie moet aan het nie. As net die way, man, hy look en die gevoel wat ek het. Ek het my daad gedoen. Ek het my vraag gevra. Is daar. Hy moet nou antwoord. Ja, is alright. Is reg. Is so vaag weg, joh. Ek sê goed sot, ek is seker deur nou. Ek is seker deur. Die maas, ja, die maas net so. My maas baie. Baie, baie sag. Ek sê toe vir hom, hey, something is not right. Okay, en eventually op daai spesifieke dag, moet ek van my ma gesê het, oh, ja, nee, ek is swanger. Die Saterdag aan, toe sê ek kom, sy moet nou in my ma se kamer gaan. Ons moet gaan sê my ma en my pa saam in die kamer. Maar toe weet jou ma? Of sy Sy, weet- daai dag toe, die Saterdag aan toe ons vir haar sê, toe sê sy, sy het dit eintlik geweet, want ek het altyd nagklere aangehad as sy uit die werk uitgekom het. Maar sy sê toe vir hom, eintlik my pa sê, jong, die koel is nou klaar deur die kerk, sê, maar my ma sê, daai Saterdag aan. En gaan skil sommer die groente vanmôre. Hy is nou die Sondag. So my ma was baie teleurgestel. Ek was 20. En maand daarna sal ek 21 gewees. 21 gewees het. En obviously het ek mos nou nie 'n 21 gekry nie, maar wanneer sy weet self, sy kan praat. Die sleutel. As enige iets voor hy gebeur, Maar nou se kinders het mos nou die wit klere aan en nou is hy kind daar en hy Die baby reveal en alles is so maar gender reveal en gender reveal, die baby gender reveal, baby shower, die 21st, die alles is in een jaar. Maar ons het hier nog hy mos het was baie streng. Soos ek het definitief vir 21st gehad. Want obvious was ek jare mos na voor 21. So ja, daai is die storie en hy weet toe hy vir my gevra het om girlfriend te wees, hy mag nie in ons huis gekom het nie, hy moet op die stoep gesit het. As hy regte old school. As hy gekom het, dan laat weet hy van my, hy is nou amper hier op die hoek, dan het ons gaan vry twee strate weg van die huis af. Vry! So, yes. As op die stoep sit, hy, as het geriemd het, sal my ma hom toegelaat het om in die voorkamer te sit. Ja. En that's that, maar ek kan saam met haar praat, my ouers was net so streng. So. Maar vandag kan 'n mens vir hulle dankie sê. Ja. Ja, kyk, in generations change dat, even jou kinders gaan het nie nou toelaat om vir hulle so te treat. Ek bedoel, die way die kinders nou is, hulle Ramaphosa het hulle meer reg gegee. Vinnig. Is vinnig. Yes, en daai wat ons nog, daai tyd met 'n koppie gegooi gewees het, of met die slipper plakpak gekry het. Plakkie, rotang. Yes. Besem. Ja. Ek was met 'n besem. Yes, ons nou, die ouers mag nie, hulle mag nie aan dinkie. Mens dink om iets te hard op te sê. No, exactly so. Die eras change en van die ouers, as dit nog werk vir hulle, dat daai manier van hulle kinders grootmaak is fine. Ek kan nie teen dit stry nie, dit werk vir hulle, maar my opinie is dat die kinders van vandag is op 'n ander generation, dat hulle staan nie daarmee saam nie. Wat praat van ouers? Wat is julle stance van mense wat wil insae wil hê in julle huwelike? Inmeng. Dankie, inmeng, om so te sê. Wat is julle stance daarop? Die ene wil daai sê en daai ene wil daai sê. Ek weet jy het gesê jy keer dit af van hoe mense vir jou comments gee of soms gee hulle comments en dan sê jy in jou kop, maar dis eintlik raad en is het reg? Maar wie is julle om te sê in ons huwelike en vat julle sulke goed kop toe of voel julle dis net julle twee of gaan julle na die ouers toe om te vra, luister jy, wat dink julle, wat is julle opinie oor rakende dit of so? Vra julle vir input of los julle dit, glo julle op julle self? Ek gaan nou instep. Gooi. Ek is baie hard op myself en ek gaan vir jou dadelik sê. As jy vir my iets sê, maar hoekom is jou kind se nie so vuil? Ja. Dan gaan ek sê, ek maak my kind se nie skoon. Nou, ek is so 'n persoon wat jou dadelik gaan nip. Ja. Ek is nie 'n persoon wat wag nie. Yes. Want ek gaan nie vir jou vra oor jou kindie. Yes. So moenie van my vra oor my kindie. Ja. So ek is so 'n persoon, man. Ek is baie op daai level. Amy is definitief anders. Ja. Definitief anders. Ja. Ek kan het. Ek moet hom altyd net Brendan, nee, Brendan. Ek is baie protective, ek is baie overprotective. Okay, ek hoor jou. Oor my huis, oor my huis, my dak. Maar funny enough, nee, ek voel nie dat ons het al ooit in so 'n situasie gekom wat mense regtig nie sy ouers nie, nie my ouers nie, of buite familie of vriende of whatever wat nou inmeng of wil krap of iets te sê het of so, nee. Nee, en as ons raad nodig het, ag, ons is mos nou by Brendan se ma-hulle, so ek sal altyd as ek en sy ma alleen is, dan kan ons altyd nou lekker gesels. Dis kan nou baie van my. Ja, dan kan sy nou met my praat, maar Amy, daddy is so, en as dit gebeur en so, dan is ek altyd so, of ons probeer dit so uitsort en so. So sy gee altyd vir my lekker raad. Ek is baie min by my ma-hulle. So ek kom nie baie lekker by my ma uit om lekker nou met haar te sit en te gesels of so nie, maar omdat sy mami naby is en by my is, kan ek en sy altyd lekker praat. Nice. Ja. Ek is 'n mami maar boy. Ek weet, ja, ons weet. Ek is 'n mammy's boy. Die is 'n mammy's boy, ja. So Ja. Maar ek weet ook dat hy gaan ook soms, as daar goedjies is wat krap, dan sal hy ook na sy ma toe gaan. Okay. Dan sal hy ook met haar praat. Yes. Let wel, een ding, sy is baie, sy is baie haar persoonlikheid is regverdig. Ja. Baie regverdig. Neutral. Kyk, sy is Neutral. Juffrou Brand van die Broekner is, kyk, sy is op haar kop. Nee, so sy sal sê maar nee Brendan, sy was verkeerd. Ja, nice. Probeer Neutral. dit en dit en dit. Neutral. Of nee, sy is reg, doen dit so en doen dit so. Hy like dit nie altyd nie, want dan sal hy kom, maar kom hy in en sê, my ma, nou sê ek maar nou, hoe weet jou ma? Maar dan Sy het mos nou met jou ma, waarvoor het sy nou vir jou ma gaan sê? Ja, Waarvoor ja, ja. dit is jou eie skuld mos. Yes. Nou lyk dit nie wat sy gesê het nie, Ja. maar Yes. sy het mos nou met haar gaan praat daaroor. So, Maar ook op hy noot van ma. Ek gaan nie vir my ma omdat dit my ma is en omdat jy onder my dak is nie, onder my huis is nie, ons huis is nie. ah, Gaan ek nie vir jou vir my ma gaan sê, maar sy het nou weer dit gedoen nie. onder die bus gaan gooi. Ek sal nie ek sal nooit dit doen aan jou nie, want ek respek jou so baie om nie dit te doen nie aan jou nie. So, Okay, ek hoor jou. Ja, is maar net duitjies en duitjies, wil ek nou al sê. Oh, share, liewe Ja, share. Yes, ja. yes, Ek bedoel, exactly. sy, en die feit, sy weet jou ma is neutraal, so obvious wie sy, Exactly. wat sy gaan kry by haar, moet sy ook kan vat. Ja, Yes, true. Baie waar. Sy voel gemaklik om na die persoon ook toe te gaan. Ja. En dit is die ander ding. En hy is Mens moet goed. vandag so versigtig wees met wie jy gaan Daar deel. sê, Oh, daar yes. sê. Veral oor jou huwelik. Yes. Want sjoe, Sankomas. Ek hulle gooi Ek sout. wil vir jou sê, Ewe. mamma, as ek iets kan sê is, hou dit maar liewerste dan tussen julle ouers. Ja. Dis my eerlike opinie. Ja. Eintlik eers jou man of jou vrou en obvious is daar mos nou ook goed wat sy nie altyd met hulle wil deel. Ja, Yes. natuurlik. Maar dis Obviously, hoekom haar yes, mos nou yes. dan 'n ander persoon is, Definitely. want sy kan dit ook nie opkrop nie, want Ja. dit is ook 'n probleem. Probleem. Maar om nie buite jou huis te praat nie. Ja. Is eers jou man of die vrou en dan soos julle bly mos nou by iemand daai persoon, maar nie buite die deur. Sy kan niemand vertrou nie. Nee, dit is These so. days. Niemand. These days. Luister hier so, hoe escape julle van, want soms voel 'n mens in 'n huwelik voel dit soms so confined. En by jou werk kan jy nie meer, jy kan nie eintlik daar vir jou uitleef, jy kan nie vir jou, hoe kan ek sê, daai gebruik as escape nie. Escape, jy het 'n bietjie asem nodig, jy het tyd vir jouself nodig, jy het 'n bietjie weer refresh, recover en dan is jy weer reg. As 'n couple het ons dit nodig, yes, dan gaan jy uit, jy hou 'n weekend, boep, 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 dis dit. Maar daar is ook tyd wat jy vir jouself, waar jy moet 'n bietjie asemhaal. Soms voel die confined spaces 'n bietjie te veel. Yes. Jy nie asemspasie kan kry, dan gaan jy choke. So hoe escape julle? Want is 'n hustle bustle by die werk. Jy kom by die huis, jy het 'n kleintjie, hy het baie energie, hy het aandag nodig. Baie. En dan kom dit nie, waar is jou selfcare en waar kom waar, hoe maak julle dit met julleself? Kan ek insit? Self-love. Kan ek sê iets, Ja, net sê iets. iets liggies. Ja. Ek het baie geleer by haar, Okay. by die vrou. Goed wat ek 'n woord soos opruim, het ek nooit verstaan waaroor dit gaan nie. Ja. Ek het nooit opgeruim agter myself nie. Ja. Maar nou doen ek. Yes. Ek weet wat die woord beteken en sy het dit vir my kom leer. Iets klein soos iets optel, jou sokkies by die wasmasjien gaan gooi, is nie fair nie. Ja. Ek gooi dit mos nou net hier onder die bed. Nee, gewoonlik, maar iets klein soos dit het ek geleer by haar. En communication is key. Ek praat met haar, ek sê ek het nou vir Brady gechange. Gaan jy gou die kos maak? As jy besig met die kos maak, kyk jy na Brady. Ek hou vir hom besig, ek gee vir hom bottel, ek change hom. Ons werk so. Ja. Maar dan die escape. Terwyl ek vir Brady hou, bottel gee, sit ek alweer die TV op gaming. Yes. So dan het ek die kontrole in my hand. Hy is op my bors, hy drink bottel. Yes. Hy kyk die game, want is entertaining. Is colorful. Is mense met mekaar, wat skiet en wat en airplanes flying en car racing. So ek kry daai escape. Ek sit die headphones op. Ek hoor niks om my nie. Ek weet Amy maak nou kos. Yes. Maar ek hou vir Brady want hy's terrible. Okay. Hy's terrible. Hy's 'n seentjie en hy's 2 jaar oud. Hy klim nou en hy ja. Ja. So daai is my escape. Okay. Ek dink jou escape kan seker die kos gemaak terwyl sy kos maak. Dis jou escape, want sy kan op haar foon ook wees. Maar anyway, praat jy maar self. Ek moet sê nou dat Brady daar is, nê, is die escape maar baie min. Min. Ah, ja, verseker. Is regtig baie min en partykeer dan lyk dit ek gaan dit verloor en partykeer lyk dit Kan ek sien die man gaan dit verloor, dan vererg ek my nou weer, want hy wil altyd, soos hy gesê het, hy wil laer gaan. As ek laag gaan, dan wil hy nog laer gaan. Nou, so as hy sien ek gaan dit verloor, hy gaan next time vir my wys, hy gaan dit nog meer verloor. So met Brady, ja, is die escape maar min. Maar wanneer ek regtig voel ek haal asem, is wanneer Leo is in die skool, ek is miskien af, né? Okay, nice. Leo is in die skool, Brendan is by die werk. As Brady alleen saam met my is, dan is ons chill. Hy is rustig, ek hou vir hom rustig en ek kan rustig my ding doen, ons is by die huis en hy is vir my soos 'n escape. Nou, as hy gaan slaap en al my goedjies wat ek wil gedoen het is klaar, ek is mos 'n Netflix poppie. So, dan sal ek nou vir my, as daar miskien 'n lekker series is waarmee ek besig is, of 'n movie, dan sal ek nou dit sit en kyk en ja, so hy sal my escape wees. Brendan weet ook, ek het 'n sussie. So as ons tyd het, want sy is so baie besig, dan sal ek vir hom sê, kan ek net, ons gaan gou vinnig net ietsie drink of ergens na toe, dan is ons twee weer alleen, dan is ek weer heeltemal vry, want dan is niemand rondom my nie, nie hy nie, nie die kinders nie, niks. Nice. Ja, maar dit gebeur baie, het gebeur so min. Baie min. Gisteraand het ons van ons matrieks reunion gehad. Vinnig, want almal se lewens gaan om hulle kinders, hulle, die een is heeltyd op die, ek moet nog die, o, die kind die, my man wag vir my daar. So, het gaan net so, het was letterlik vinnig opcatch, net om vir almal te sien. Hy was ons almal se escape gewees. Maar nou weet ek, het gaan weer oor, seker oor 'n jaar of 'n paar maande. So waar ons kan vinnige ietsie, dan doen ons maar ietsie. Brendan doen dit eintlik baie min, moet ek sê. So nou en dan dink ek, hier was so een aand, kom ons praat gou uit die huis uit. Seker 'n maand of twee terug, ek kan nie, die man moet gaan Kimbies koop. Okay, ek sê vir hom, Brendan, Brady se Kimbies is op, by Game is haar special, gaan koop die Kimbies. Okay. Amy, ek het die Kimbies gekry en so moet ek vir jou by die werk kom haal, hy is af die dag. Ek sê vir hom, weet jy wat nee, is fyn, gaan terug huis toe. Gaan kyk na Brady, dat jou ma 'n bietjie rus, kyk sy na Brady. Ek sal met die Uber huis toe kom, moenie worry nie. Okay, Amy, dis reg. Ek sien toe later as miskels op my phone van hom af, ek bel terug, niemand tel op, ek los. Ek later sal ek toe nou agterkom, maar die man is nie by die huisie. Yes. Okay, ek dink, ek gaan nou nie worry nie. Maar ek weet ook, sy het 'n ou kollega in die dorp ingekry. Oh, Ah, ja. oké. Okay. En hier sal ek toe nou uitvind, nee, maar ek is op pad om vir jou te kom haal. Okay. Met die Kimbies. Julle? Ek sê jou, ek bel heeltyd vir jou, ek wil weet wat aangaan. Ek kan sê nee, en die chommie, die ou kollega is ook in die kar. Die is dood, julle, hy is doodstil. Hy is doodstil. Moeilikheid. Brendan is stil, hy probeer nou sy bes nou verduidelik dat hulle het nou, hulle was maar net gou vinnig. Toe dink ek ook in myself, okay, ek weet nou, ek hou nie daarvan, hy moet drink en ry nie, maar okay, hy lyk nogal right, die maatjie bly maar net hier onder. En toe dink ek, joh, hy kom nooit uit nie. Ons het nie meer, ons het vriende, maar julle, ons niemand socialize meer so baie nie. Sy weet, hy is met chommie, ja, fyn, maar toe dink ek, okay, hy wou seker maar nog net 'n bietjie uit en dit was nou die tyd en is fyn. Ek gaan nie nog kerma oor nie. Laat hy maar gou. Die Kimbies. En die Size. Kimbies nommer 4 Kimbies wat nie vir die kind Kimbies. pas nie. Was dit groot? Toe sit dit klein. So hy het Kan nog 'n mens hy omruil? Hy het nog Nee, gehelp. want het ons die pak opgemaak. Oh. Oh, damn it. Hy escape het nie gehelp nie. Ja. Want 'n Dier escape. Dit is expensive, man. Oh. David, in jou way van escape? Ek kyk mos maar my goede, want 'n Saterdag is eintlik my tyd wanneer ek al my goed kyk wat ek wil kyk op Showmax of whatever. Yes. En meeste van die tyd wanneer sy mos jou goedjies in die ekstra kamer gaan doen, dan maak ek die deur toe vir alles ek weet of ek sal ook miskien nou vrou lang gaan sy besig is, dan maak ek die deur toe as ek in die kamer in. So ek dink omdat ons so 'n besige lewe het, is dit soos sy sê, is baie Ek sal nie sê is moeilik, is eintlik omdat ons kop of ons sê vir onsself, hey, ek is nou moeg of whatever, ons moet tyd maak. En daai is eintlik die moeilikste gedeelte en omdat die tyd so vinnig loop ook en sit net jou sak neer, jy moet dit gaan doen en dat gaan doen. 'n Naweek voel anyway soos een dag. So. Dit is. Ja. Maar dit is baie belangrik. 'n Mens moet dit al is sy dit hoef nie noodwendig iets is wat sy buite die huis moet doen of whatever. En al kry jy ook nou net vir jou 'n hoekie of sy move uit jou kamer uit of sy move in die agterjaard of whatever the case may be. Net om vir jouself te sê dis nou die volgende halfuur of die volgende uur wat ek nou net aan myself gaan spandeer en dit en dat doen. Ja, maar Definitely. is baie belangrik, maar soms is dit moeilik ook, net omdat alles so gejaag is. Sorry, Agus. Ja, nee, my escape is dat ek sal gaan draf. Ek net om 'n bietjie vars lug te kry. Ek love die nature. Net om want jy hoef nie duur te gaan betaal en ek spreek jy af he, vir 'n naweek weg Weskus toe nie. Hier in Stellenbosch het ons so al die geriewe wat verniet is. Jy hoef nie Harmony Park toe te gaan of Wiesenhof toe of Farmyard toe nie. Jy kan Berg toe gaan of jy kan hier by die rivier ook 'n bietjie gaan sit net om te gaan relax. So ons het 'n wyd verskeidenheid dinge wat ons kan ons mind net 'n bietjie laat escape en weer net 'n bietjie ruimte maak vir die nuwe week wat voor lê. So daai is my way van escape en dan voel ek weer energized en dan is ek weer reg vir die lewe. Yes, so mentally. Soos julle ook sê, die lewe kan baie challenging raak en dan die jare hardloop aan en dan voel jy sien, hey, jy is alweer 10 jaar getroud. Het hy gevoel gekom al dat die egskeiding rate is baie hoog. As die helfte, as julle, ek weet nie of Ja, julle is baie dat groot. besef. Suid-Afrika is 50% crazy. van huwelike gaan divorce. Dis 'n given. Dis die stats, dis 'n fact wat ek nou sê. Dis 'n fact, ja. Het hy al by julle opgekom as veral soos jy het 'n droom as jy met 'n huwelik begin, jy staan op die kansel dat jy sien jouself, soos hy ook gesê het, jy sien jouself die res van jou lewe. Sien jy jouself met daai persoon, né? Maar soos jy in die huwelik ingaan en ek voorheen ook 'n kwessie gevra vir Brendan nou op, dat jong gaan die huwelik regtig maak, want is dit en is daai en is dit en is dit en dit weer uit ons probeer daai en dan wil ons opgee. En die rate van divorce laat vir jou dan meer deesdae voel dat is oké, ek kan miskien niemand gaan meer issue maak daarvan Ja, nie. it's a Want norm, it's a norm. Yes, dankie. Die skeirate is baie hoog. Het hy tot al by julle uitgekom waar hy een nag rondrol en dink dat ek dink miskien ons gaan maak die volgende maand. En hy questions al julle, ek weet so baie diep question want julle is 4 jaar getroud, but soos ek sê, ek weet nog nie van hoe lank huwelike hou nie, maar deesdae is die mense 2 maande getroud, hulle sê die skuld is nog eens reg betaal vir die troue nie. As ons al uit. Das is al uit. Het hy Eina. trots op julle opgekom Eina. al? Ek weet dalk dat Het dit by jou al? Ek sal sê in die begin, Okay. toe dit nog, nee, ek sê nou nie, ek wil jou los nie. In die begin, dan is dit soos rof. Sy skel. Nou skel sy vir 'n dag Praat of jy nou van twee. die uitgaantyd of die troutyd? Nee. Ek praat van die uitgaantyd. Oh, okay. Nie van die troutyd nie. Van die, sy skel die hele tyd. Sy weet hoe ons geskel het. Sy klim so uit by die deur in die kar ry nog. Jee. Daai was daai tyd. Is nie nou nie. Ek praat van die begin. Dis hoekom ek sê in die begin. Nee. Klim sy uit, haar ry die kar nog. Haar ry agterna, agter haar, want ek wil nie vir haar hê sy moet, ek wil hê sy moet veilig wees. Dan dink ek myself, ja, ons het nou mekaar so geskel en klei en gegrou. Ek het merke op my, sy het die merke op haar nie. Want ek is nie 'n vroueslaner nie. Maar dan dink ek ook vir myself, ja, is dit vir my die begintye nou? Is dit vir my? Maar dan werk jy nou, dan maak jy op en jy raak sterker soos jy aangaan. En weet jy nie, jy leer soos jy aangaan. Dit is om getroud te wees is 'n werk. Is another job. As ek dit so kan stel. Dis nie, dis mense sê is nie maanskyn en rose nie, maar ek sê dit is 'n werk. Jy moet werk daaraan. Ah, oké, ek hoor jou, ek hoor Dis jou. wat ek bedoel. En dis 'n twee man Dis wat ek bedoel. Ja. Is 'n saamsyn. Ja. Yes. is 'n samewerking. So, dit is wat ek bedoel. So ek het sterker geraak. Ek het daai hurdle overcome. Ek het oor daai hurdle gespring en ek is nou ek is sterker. Kwaai. So nou moet jy van my 'n kwaaier hurdle kan gee. Ah, ek hoor jou. Ek hoor jou. Ek hoor jou. Voor sy me vir myself skei. Want daai hurdle is nou klaar overcome. En dit maak jou sterker en ek raak liewer vir haar. Nice. Ek raak liewer vir haar. Come on. Yes. En jy, Amy? Ek moet sê ek het nog nooit gedink aan skei nie. Nee, ek het nie, want ek het nie die geld nie, punt nommer 1. Ek hoor dit is so duur om te skei. En al die admin en al die goed. O nee, dit is nie vir my nie. Alrede wees. Ek ken so baie mense wat getroud is, nê. Ja. Hulle is nie wettiglik geskei nie, maar hulle is net ons is nie meer Van saam nie. bed en breakfast. Ja. Van Van bed bed en en tafel. Geskei, ja. Bed en breakfast. B&B. Friends with benefits. Yes. So, hy is ook daar, maar nie en dan soms dan sal ek nou vir my suster sê, "Jene, weet jy, ek en Brendan het nou so geskel en dit en dit." Hy sê, "Jong, weet jy wat? Pak jou sak en gaan net gaan. Moet vir niemand sê waar toe sy gaan nie, sê dit vir my. Waar toe sy gaan. As jy voel is te veel, gaan net. Dan sê ek, maar waar toe moet ek gaan? Ek weet nie waar toe te gaan nie." Toe sê sy, ja, sy kan nie huis toe kom nie. Hy gaan vir jou eers die kos soek. Want hy het een keer, hy het nou in die week toe vra hy vir my, Dat was gister. sê, ek het vir hom gesê, onthou nou, môre, Saterdag aand is nou ons matrieks wat bymekaar kom. Hy sê, niemand sê, weet mos is fyn, nie worry nie. Moet net nie vir my sê, sy gaan haar toe, gaan sy ander plekke toe. Sê ek, ja, nou, waar toe moet ek gaan, Bren? Ek weet nie waar toe ek moet gaan nie. Toe sê ek, sê maar, ek is raak weg, waar sal sy vir my eers soek? Toe sê hy, by jou ma. So, maar nee, ek het nog nooit gedink aan skei nie. My sak vat en gou weg gaan toe vir 'n paar dae, miskien. Maklik. Ja, los vir jou gou met die twee kinders hier en kyk, kan sy sonder my? Kan sy sonder my? Kan sy Maar sonder my. het nog nooit so ver gekom nie. David, wat dink jy? Ja, Wat sê? ek weet nie, daai storie wat hulle sê, 7 sakke sout, die eerste 7 jaar. Ek sal sê elke huwelik, niemand kan, iemand, hulle kan maar verskil. Maar die elke huwelik se eerste jaar, sê eerste tot die tweede jaar. Onthou, sy is mos nog girlfriend en boyfriend, maar dis heeltemal anders as sy trou. Is heeltemal anders, want sy wil nog daai girlfriend en boyfriend maniere en goede vat sy ook weer saam. Want ek bedoel, Sy vat dit saam. gister was sy girlfriend en boyfriend, vandag môre trou Hier is die sy. switch. Hoe kan sy daai switch in 'n dag se tyd doen? Nee, en dis hoekom ons moet, you live and you learn, en dis hoekom ek sê die eerste jaar en die tweede jaar is verskriklik moeilik. Want dit voel mos nou nog sy het die girlfriend en die boyfriend ways nog in daai huwelik in. Maar ek bedoel, die dag toe sy trou, het sy punt nommer 1 eers, sy het eers 'n belofte aan God gemaak. Ons moet nie dit vergeet nie. En dan het sy 'n belofte gemaak aan jou partner. Partner, yes. So, ek dink in ons moeilike tye moes sy eers vir God eintlik nader. Dis wat sy eers moet maak. En dan moet sy, ja, ons ouers is nog daar, maar ek bedoel, vir die eerste jaar of twee kan sy dalk met jou ouer, maar hoe langer jy in die huwelik gaan, hoe, daar het sy mos nou al, sy ken mos nou al jou man se ups and downs, of julle ken nou al mekaar al, en so het julle nou al deur die ding gewerk. So ek sê, die 7 sakke sout storie, ek sê, so sy wil eintlik dan vir my sê, as hy 8ste jaar kom, sy gaan nie meer problems hê nie, wat leens is. Want sy het nog elke jaar, ek en Marcel is jaar 13 jaar getroud, sy het nog elke jaar, het sy ups en downs, het raak net minder. Verstaan, het raak minder en obvious deur die jare het sy daar deurgewerk en sy het daar aangewerk, so obvious gaan dit vir jou makliker raak. En obvious as dit vir jou swaarder raak, dan there's something wrong. Verstaan, dit kan nie nog dieper of moeiliker wil raak, dit moet makliker raak. Baie So ek waar. sal sê die eerste jaar, eerste, tweede jaar, It's as uphill, sy maar uphill, naels byt, ja, so. uphill. Ja. It's Ja, not downhill. Ek stem 100% saam met jy sê, David, van as 'n mens, jy is in hy, soos jy sê, jy kan nie oornag, kan jy net die switch afskakel en dan change your mindset. Jy leer mos maar, jy leer van mekaar af. En ek het vir myself gesê dat my ma en my pa is geskei en hulle was 17 jaar getroud. Maar ek het nie saam met hulle groot geword nie. Ek het met my ouma hulle gebly. Maar wat ek vir my gesê het is dat wat my ma deur gegaan het in die egskeiding was nie lekker vir haar nie. Ek kan nie laat my vrou daar deur gaan nie. En ek bedoel is 'n wastage waar jy 15, 20, 30 jaar getroud is en nou wil jy skei. Iets baie groot moet gebeur dat wat vir my sê jy het jou tyd gemors met 20 jaar. Dat jy sommer net so alles opgee vir whatever. Ek weet nie. So daai is my stance van nee, ek kan nie my vrou sien dat sy moet daardeur gaan wat my ma gegaan het. Is nie 'n lekker feeling. My ma het vir dae, as ek nou mag sê, my ma het vir dae gehuil. En dit was baie taaf vir haar om dit te werk of te verwerk. So ek wil nie my vrou daardeur sit nie, want dit is nie lekker nie. En seker my ma was sterk en sy is nog steeds, maar het vat nog in haar in dat is nog, sy probeer nog, na jare probeer sy nog om het regtig te wees. Sy hou haar persoon af van sterk wees. Maar dat is nog, ek dink daar is nog tye wat sy alleen sit of wanneer sy 'n dopie het en dan kom hy trots Het net kom weer terug. op. Ja, ja, so, is iets wat sy nog daagliks deel. En dat sê eintlik soos David en sê, dit laat vir ons dan in 'n huwelik ook dan sê, jy moet daagliks met dit deel. Deel met dit en kry dit oor en bou haar op. So, dis my stance rakende dit, maar wat ek vir julle wil vra is dat, wat is julle, nou wat ons praat van mekaar ken en in die eerste jaar dinge nog nie sommer net so oornag gebeur nie. Wat is julle sê opinie van, moet jy saam bly eers om mekaar te leer ken en dan kan jy daai troustap neem? Of moet jy sommer al bly die ene daar en bly daai ene daar, ons kan maar trou, want ek weet, as jy saamleef en jy lewe soos getroude mense, dan die transition van, as jy nou die was ingesit het, voor die kans gestaan is, dan oké. Dink julle werk hy? Of moet julle nie mekaar se gesig wees? Want die nadeel daarvan is, dit soos my ouma altyd gesê het, nee maar nou dat jy met die vrou gebly het en julle het mekaar elke dag gesien, sy gaan moeg raak en julle huwelik gaan nie hou nie. So, waar werk hy ding, ek weet nie. Want hier is jong couples wat nou dink, moet ons saam bly? Moet ons maar nou? Yes. Wat sê julle? Ek voel as, okay, vir myself voel ek, dis 'n leer ken. Eers, nie, ek sal nie sê saam bly nie, maar as 'n leer ken, as jy mekaar leer ken, respek en op 'n level kom, gaan jy ook dan makliker kan in 'n huis ingaan en mekaar dan klaar beter verstaan met daai verstaanpunt voor jy in 'n huis ingaan. Ek sal nie sê eers saam bly nie. Ek sal sê dating, nee. Dating for a long time, separate houses, but if you got that understanding, as jy saam kan werk en mekaar respekteer, dan gaan dit dan die ways makliker maak, want soos ek sê, dis 'n job aan die einde van die dag. Jy begin eers wanneer jy in daai huis ingaan saam, begin jy leer nog meer van die persoon. Nice, ek hoor jou. So ek voel dit is 'n learning process. Maar sy laat dit nou klink asof ons nie saam gebly het nie. Legally. Ja, O. ons het begin uitgaan en toe is ek by my ma-hulle natuurlik en toe later het ek meer en meer oorgeslaap by jou of gewees by Brandon. En Leo het ook saamgekom, Leo het ook hier gewees. En ek dink hoe langer ons uitgegaan het of saam gewees het, hoe meer het ek toe nog maar nou hier gebly. O, my ma-hulle weet ek het seker in hulle binneste. Bombasties. Maar, ja, maar hulle het nie, want ek dink hulle het gevoel, Amy is groot, Amy is al ver oor 21, sy het 'n kind, sy moet maar eie maar my pa en iets wat altyd by my sal bly is. 1 jaar was dit my, ek kan nie onthou hoeveel het ek maar ek en hy was saam en dit was my birthday. En toe wat ons na my ma-hulle toe gegaan en my pa het gebraai en alles en toe my pa vir my nou alleen kry in die kombuis, toe sê hy vir my, my kind, baie geluk met jou verjaarsdag en hy sal altyd nou, hy is, hulle is mos nog godsmense, bekeerde mense, so hy sal altyd vir my bemoedig en toe sê hy, ek is baie trots op jou en alles wat jy doen en so, maar die way wat sy lewe, hoe sy en Brendan lewe, saamlewe, ek hou nie baie van hy nie. En ek voel julle moet iets daaraan doen. Ja, hy was nog voor ons nog gedink Ja, het ek eers kan aan onthou, trou. ek kan Oh, onthou okay, die story, hoor, ek ja. kan onthou die En story. ek het vir hom gesê hy het nogal vir my, want dit is my birthday. Hoekom sal Ja, hy nou vir ja, my nou my ja. bubbel wil bars deur vir my so Yes. iets te sê, maar obviously was dit iets wat ook maar swaar op sy hart dalk was. Ja. En my ma het altyd vir my gesê, veral Vrydag of so oor 'n naweek en so, en ek kom nie huis toe nie. Hoe kom alweer nie huis toe nie, ek kry net die boodskap. Hoe kom nou alweer nie huis toe nie? Ah. Slaap nou alweer uit. Dan dink ek, ai, Ek het 'n maar short term okay. memory wat hy. Ja, Ek- maar short ja, term. so maar op die ou ende het ons toe nou het ek ingetrek en ons was nie getroud nie en ek dink dit is wat dit 'n bietjie makliker gemaak het toe ons nou trou, want toe bly ons mos nou al klaar saam. Leo is klaar hier, is gewoond aan die hele setup. So het vir my gevoel die dag toe ons nou trou, toe het ons dit net wettig gemaak en voor God gesê, luister, hier is ons vat nou die stap en voor God en die vriende en die familie, ons trou nou. Ons maak dit nou offisieel. Yes. So het nie vir my, ons het altyd gesê, is nie nodig om te trou Ah, nie. ek hoor jou. Is mos nie, ons is mos saam. Ja. Ons is mos saam. So, is fyn, maar toe kom COVID. En toe die eerste slag van COVID was mos 'n 21 days, né? Toe sê ek vir hom, hoorie, 21 days, ek gaan na my ma toe. Ek gaan nie hier by jou bly nie. Ons maak nog reg, want ons gaan shopping toe, ons moet Brendan sy yskas vol kry, want hy moet sy eie goed nou maak, hy moet sy eie kos hê en alles die, en ek is na my ma toe. En hy was baie afgewys. Ek onthou hy was baie af, want hy is iemand wat gou aan iets gewoond raak. Ah, okay, En as hy dit wegvat, dan het vat aan hom. En toe het sy ma vir hom gesê, maar julle moet dink aan om te trou. As julle nou al getroud gewees het, dan sou sy nie nou so gevoel het nie. En dan was Amy nie by haar ma gewees nie. Toe sê, en toe het hy nog vir my gesê, dit is wat my ma hulle sê en so. En toe begin ons nou te dink aan die hele trousaak, ja. Hy was die April en toe die Desember te trou ons. Nice. Ja. Nice. Also, ek kan nie so lekker vraag antwoord soos sy nie. Sy antwoord, Huh? ek dink overthink 'n vraag. Want sy antwoord 'n vraag soos dit moet Geantwoord word. Geantwoord word. So, ek het nou aan 'n ander standpunt die vraag beantwoord, maar sy het eintlik nou reg 100% gesê. Ja. So, commend you for that. Ek dink baie, ek dink in die lewe waarin ons ook nou is, koppels bly saam voor die tyd. Kinders bly saam voor die tyd. Het is nie meer van sy bly by jou ma, ek bly by my ma en ons kom meet en so. Maar wat ook vir my altyd so weird is, Virgin. wat ons nie wat ons nou nie regtig experience is nie, maar ek kyk nou met my vriende, nê. Sy bly by jou ma, ek bly by my ma, maar daar kom slaap die girl miskien oor of die oukie gaan slaap mos nou by die A plan girl. move. Yes. En die kind mos ons ma, hè, my huisie. Hier gaat niemand onder Niemand my gaat dak. hier onder my, of hy kan kom slaap of sy kan kom slaap, maar hy slaap haar In 'n kamer. en in 'n As kamer. control. Guest Yes. room. Voorkamer of by die broer se Couch. kamer of so. Couch. Daar is mos nou jou ma vaak, maar ek kan nie dink dat die ouer Ja, Julle? ek moet sê, so streng my ma daai dag Saterdag gewees het, toe maar sy vir my sê ek moet die groente gaan skil vir die Sondag. So het sy kom lief, kom raak die dag toe Kiara gebore word. Sy En ma sal het ook by ons kom bly, so ek sal sê, ek sal nie vir iemand sê is nie reg om saam te bly nie, maar mens kan seker jou opinie lig. Om te sê vir die persoon, weet jy nie, bly jy maar in jou ouers huis. As dit tot so 'n mate kan gaan, waar sy nie elkeen in sy eie ouerhuis kan bly, laat dit so toe of dra dit so oor. Maar ek gaan nie, as die kind voel hy wil nou met die partner bly saam voor hulle trou nie. Want hoe kan ek dit sê as ek en ma sal saam? Yes. Verstaan? Yes, ek hoor jou. So ek lig my opinie, maar dit wil nie sê die kind moet according to dit gaan nie. Hy of sy kan nog steeds hulle eie besluite maak. Can't be hypocrite. Want nee, daai dag het my ma, ek dink, ek kan nie eens onthou hoe is dit dat sy, maar ek het ook gevoel ek wil vir ma sal daar hê omdat Kiara nog so pap is. Het ek gevoel, ek en hy moet saam, Julle ja. was, ja. Bond. En dis hoe hy ook Bond. by ons gebly het voor ons anyways getrou het. So, jy het gepraat van marriage, né? As werk, is 'n werk. Yes. Is dit harde werk of is dit easy werk? Harde werk. Harde werk, stryd. Stryd. Every day. Ek kyk na my pa en my ma, Ja. hoe lank hulle nou, ek dink is 40, hoeveel 40, say some 40 years, Maar baie. 40 years getroud. Getroud is. Nee. Jo. En ek het altyd vir hulle gesê voor hulle, ek wil hê wat julle het. Nice. Ek wil eendag hê wat julle het en ek gaan dit kry. Eendag. En ek voel ek is besig met dit. Want sy sien net my pa en my ma sal nie vir jou enige bad wys nie, enige skellery wys nie. Jy sien net 'n happy couple Kwaai. voor jou, Ja. voor jou oë. En dis 'n voorbeeld en dis wat ek wil hê eendag. Maar dit is nie soos jy dit gesien het Van die nie. oog af nie. Yes, exactly. So dit is harde werk, definitief. Hard work. En as jy kan bly hou by die hard work en nie opgee nie, beteken dit jy wil regtig met daai persoon wees. En ja, jy is regtig lief vir daai persoon. So. Nice. Ja, en ja, huwelik is 'n mooi ding. Nice. Ek is besig om iets te lees elke dag, maar die hele maand van April gaan dit eintlik oor huwelik. En soos ek nou gelees het, is dit die mense moet glad die huwelik as 'n swaar te sien of as 'n suk sien of regtig 'n huwelik is 'n verskriklike mooi ding. En soos hy sê, as as van weg is. Kommunikasie, liefde wat ze vir mekaar moet wys, dit hoef nie noodwendig seks te wees nie. Yes. Yes. Forceer, daar moet nie 'n week verby gaan of het moet soveel keer On time. Whatever the case Girlfriend, may be. boyfriend. Ja. No. Seks is baie goed in 'n huwelik, maar dit moet nie 'n nommer 1 punt is nie. Yes. So ja, ek wil net vir julle sê, huwelik is 'n baie mooi ding, so ja. True. Ek onthou toe ons getrou het, nou vra almal mos, okay, julle is getroud, hoe voel dit? Hoe is dit? En ek kon genuinely sê, het voel goed. Het het vir my regtig, het het goed gevoel, want ek het gevoel, okay, ons het iets bereik, ons het ergens gekom, en het het vir my daai oomblik, ek het vir mense gesê, het is goed, moenie bang wees nie. Ek sou nooit mense ge-encourage het, ja, trou, ek was nooit daai persoon nie. Totdat ek regtig self getrou het en deur daai gegaan het en gesê het, weet jy wat, het is iets goed, trou. Ek voel goed, het is iets lekker. Ek het met my beste vriend of met my beste person, ons is getroud en ons is saam. Lekker. So, het is nie maklik soos altyd nie, ja, maar ons is getroud. Yes. En ek dink ek dink julle het 'n goeie stans van voorbeelde wat hier so is, soos Brandon sê, wat vir julle kan help. En ek bedoel, ons ouers is almal so, hulle sal, en dat leer vir ons ook om vir ons kinders so te wees, dat jy sal altyd daai terughou van as jy voel iets werk nie. Jy sal altyd die goeie dinge vorentoe wys vir die kinders, want jy wil ook nie vir hulle afsit nie, want jy deel met baie dinge. So jy wil nog hê dat die huisdinge vir hulle ook nog onconfined laat voel nie. David het net nou iets gemention, 'n bietjie lighter note, is 'n bietjie kontroversie nog gewees oor die hele tyd. Ek lees nou die dag iets dat hierdie persoon sê jy moet 4 keer 'n maand moet jy seks hê. 4 keer. 4 keer 'n maand. Dis nou 4 keer 'n maand. Jy moet dit hê, want dis, ek weet nie, vir mans en vir vrouens, ek 2 keer. Release. 2 keer. So was 1 keer 'n week. 1 keer 'n week, yes. Okay, of jy kan daai 4 keer 1 keer 'n dag. So maar one time as dit klaar. Klaar, ja, jy kwota vir die maand. Ja. Het bad is het tee. So, Maar elkeen sê verskillend, want ek het weer eers, maar seker 2, 3 jaar terug, het weer gesê 3 keer 'n week. So, 3 keer 'n week? I'm just saying, so. Ja, mense wat elke Maar dag onthou, het is as mens gemaak te sê goed. Different ratios en scenario's, different couples. Maar as ek dink daaraan, nee, Wat is die vraag? Die vraag is hy nee, dat Hoeveel ek keer? nee. Hy het gesê 4, iemand het Vier gesê keer, 4 keer op die maand, radio, op die radio het hy. 4 keer 'n maand. Nee, ek het gelees, ek lieg, ek het gelees. 4 keer 'n maand. In die maand. Ja. Okay. Maak nie saak wanneer nie, maar sweet. Okay, Februarie, kwart maand. Ja. Maar voel het so dat, want ek het 'n ander sommige gehoor, hy sê dat seks Nee, ek lieg, in die klas in. Dat in 'n huwelik, dis sy opinie. Dat in 'n huwelik voel seks soos 'n moet. Nou. Want jy is so saam met jou vrou of saam met jou man. Dis amper soos daai persoon wat nou sê dit aan die 4 keer 'n maand. So ons moet 'n kwota vir die maand inkry. Jy voel dit nie meer, is amper soos nou dit kom van self weer. Jy skryf dit daar op die muur neer, Woensdag as daai tyd. Yes. Is dit regtig in 'n huwelik so? Moet dit so wees? Twee questions. Ek kan nie so onthou hoe dit in die begin is. Ek kan nou nie, maar omdat 'n mens ouer raak, sy raak groter en onthou ons is nou 'n groot gap uit mekaar wat huwelik betref. Maar nog steeds almal leer by mekaar. Maar ek soos ek sê, ek kan nie onthou nie. Miskien was dit die eerste tweede jaar waar ons nou gevoel het ons moet nou gaan slaap sy kwaad, want sy het miskien nog wat. Ek kan nie dit onthou nie, maar al wat ek nou kan sê in die tyd wat ons nou is. Whenever it happens, it happens. It happens. En die myn ding is net, as julle nou nog kwaad raak vir 'n persoon, die een party wat nie sê, then it's not on. Exactly. And thank you. En iemand kan ook sê, ag, ek dink is maar net om vir daai persoon tevrede te stel. Ek bedoel, wie is ek aan? Of wie is hy aan? Ja. Want as hy nie sê of ek sê nie, moet ons mekaar respekteer. Yes. Verstaan jy? En glo my, daar's mense wat seker ook nog nooit seks het. Maar hulle is al hoeveel jaar getroud. Hulle respekteer mekaar, hulle, because hy is nie die eerste ding waaroor het gaan nie. Ook waar. Hy is nie die eerste ding aan jou lysie. Dit moet deel is van jou lys, maar het moet nie die eerste ding wees. Want dit is wanneer het 'n probleem gaan raak. Exactly. Wat sê julle? So, ja. Is dit 'n moedsaak of is kom dit soos my vrou sê, kom dit maar soos is. Dis nie 'n moedsaakie, maar dat moet daar wees. Dit is 'n mutual, dit is 'n mutual ding. Het moet nie verdwyn nie, het moet nie heeltemal van die kerk wegraak nie. Want dan, dis waar die tyd waar die mense dan dink sy kyk buite die deur. Verstaan? Ja. Het moet nie heeltemal van die kalender af gaan nie. Sy ken my so goed. Sy ken my so goed. Sy weet as ek begin aan haar maag vryf. Das is dit. Dan sê sy, baby, nee man. Baby wil slaap. Dan vryf ek aan. Want ek weet, ek kan miskien aanvryf, ek kan sy miskien aan myn syns. Ja. Maar dan, ek kan onthou as sy nie aan myn, as sy sê, baby wil slaap. Dan los ek haar. Dan los ek haar. Dan draai ek my rug na haar toe. Ek is kwaad. Ek is 'n bietjie kwaad. Ek is 'n bietjie frustrated. Want onthou, man is mos nou so. Is testosteron, het bou op. Ja. Nou, draai ek nie my rug, ek sê, ek sal fyn wees. Ek sal fyn wees. Nou wat jy nou in 'n getroude lewe is en as kinders, reg? Ek moet ook verstaan, ek moet ook compromise. Ja. Maar in die oggend, as jy nou fresh. Yes. Dan vryf ek nou weer maag. Dan sal sy nou sê, open the gates of heaven. So, of heaven. Sien jy? Dat ek nou, at least ek het hy constraint. Open the gates. I went the whole night through. I went the whole night through sad. Maar nog steeds verstandig. Yes. Maar nog steeds verstandig. Yes, en dis wat ek wil sê. Respect die vrou, man. Yes, en dat. Don't force your force. Yes, en Joy comes in the morning. Net so. En die verstandhouding moet net daar is. Verstandhouding. En soos ek sê, ek bedoel, daar's niks fout daarmee as die persoon nou nie so lekker voel nie. Daar's niks fout daarmee nie. Vir my is dit net, hy moet nie kwaad het, hy huis uit gegaan word nie. Of jy moet nie kwaad gaan slaap as gevolg van, verstaan? Yes. Baie waar. Ja. Die vrou gaan nie weg nie. Op daai moment lyk dit die vrou gaan weg. Vir 'n maand. Die vrou gaan op 'n holiday. Maar die vrou gaan eintlik nog steeds môreoggend daar wees. Yes. Die vrou gaan maar net bietjie slaap. Sy kan net weer try. Moeg. Try again. En ja, open the gates. Amy, hoe voel jy oor daai nee, daai statement, as ek dit maar so mag sê? Ek dink dit is definitief nie meer soos wat dit was nie. Vir alle met Brady nie. Okay, ja, ek hoor jou. Definitief nie. Ek dink as Brady besluit, hy is iemand wat beklei in sy slaap. Oh. So teen die tyd wanneer Brady nou al aan die slaap is. Ja. Kyk, as ons al uitgeëet om ook te gaan slaap. Ja. Ja, So ja. het is baie, het is min, maar as dit gebeur is dit great. Nice. So, en die ander ding is, 'n mens moet ook tyd maak vir jouself. En daar is Brandon weer die een wat, hy is meer emotional, of hoe sal ek sê nie? Ek is baie Hy is die een wat emotional. baie soen my, druk Ja, my, ja. hou my vas. Physical en Ja, hy is baie emotional. physical. Ek is die een wat kom, dinge moet gebeur, ons moet so, ek is baie so. Op 'n plek. So, partykeer kos dit vir hom om my net gou weer 'n bietjie terug te bring en vir my te sê, nee, maar staan gou stil, gee vir my 'n drukkie. Laat ek vir jou vashou, gee vir my 'n soen. Ek is lief vir jou. En hy is altyd die een wat vir my so. En wat goed is, en dan besef 'n mens ook, oef, jene, sy raak so besig, sy vergeet van die romanse, om het so te stel. Want voor die baba en nog voor die huwelik, dan is dit mos nou fireflies en Spring chickens. wat alles is. Ja, en dis hoekom ek sê as 'n mens besluit om 'n baba te gaan haal en dit gebeur so, wat terwyl sy nog discuss voor julle die baba het, moet sy ook regtig sterk is met alles wat daarmee gepaard gaan. Soos jy nou sê, het was anders voor die kind, verstaan jy? En daar is baie mense wat soms kere ook hulle mense los byvoorbeeld, as gevolg van dit was nie dieselfde gewees voor die kind nie. Verseker. Verstaan, ek weet van 'n koppel wat nou maar nou heeltemal andersom, wat die persoon gelos het, hulle was getroud, toe die persoon uitvind die persoon kan nie 'n baba kry nie. Sjoe. Wow. Verstaan? Sulke tipe goede. En ek bedoel maar Breaking point. nou, wat het sy aan bedoel op die kansel toe hulle sê for better or for worse? For worse. Yes. Wat het Want hier stap wat, sy nou uit. Wat, for better or for worse, hoeveel punte kom maar onderin? Hoe ver is die worst? Tot waar gaan het? So as jy daai deur maak, die allerhande goed, dan, ja, then you're good. Luister, so sinds jy nou daarvan gepraat is, iets wat ek nogal aangedink het, is dat ons vat, ek weet nie, ek sien dit nou, soos julle nog gesels sien, of soos ons nog gesels, sien ek het so dat ons soms is 'n given. As jy uit die deur, hier by die huis uitstap en jou vrou is by die huis, sy maak nog klaar of sy's af. Ons het hy mindset, ons gaan weer terugkom, man. Dis mos positief. Maar daar is, kom ons wees reël, dat die reality is dat ons kan dit dalk nie maak nie. Dis die laaste keer wat ons mekaar gaan sien. So, ek wil vir julle vra, ons gaan hierdie sentiment sê nog, dat wat, as jy nou voel dat jy nou met daai mindset loop nou, môreoggend, né, God's willing. Dis die laaste keer wat jy nou vrou sien. Dis die laaste keer wat jy jou man gaan sien. Wat is daai woorde wat jy vir hom of vir haar gaan sê? Ek gaan vir my vrou sê, ek is baie diep nou, maar ons wil nie so diep maak nie, want ons ken mos nou mekaar al 'n tydjie. Ek sal vir haar sê, voor sy nou by die deur, voor ek nou by die deur het gaan, is dat ek is lief vir jou en ek sal nooit vergeet wie jy is nie. You are my queen. Dis wat ek vir my vrou sal sê. Net om vir haar die gerusheid te gee dat is oké. Jy wil nie daai regret hê as jy nou loop, as jou man nou loop en ja, ons het nie lekker mekaar afgesien nie. Afgesien nie. Verstaan jy? Dis eintlik waar die kwessie nou inkom. En dis wat ek vir my vrou sal sê voor ek by die deur uit sal gaan. Ek is baie lief vir jou, wat 'n klise eintlik is. As wat gebeur? Dis Of nou as wat? Is amper soos Die nou ek loop by die laaste- deur uit, maar As die laaste as die laaste keer ons moet met die mindset loop dat daar kom ek nie terug nie. Ons is positief. Enigiets kan gebeur. Enigiets kan ons nog gebeur, kan ongeluk is of whatever. En nou ek groet jou mos nou. Nee, ek groet jou nie om nie weer terug te kom nie. Maar ek wil ook dan, as ek nou moet gaan, dan het ek daarom vir jou goed afgesien. Dis wat ek eintlik sê. So ek los my question by jou. Ja, want hy weet Ek het my antwoord. Het jy Sy nou? weet ek Ek het my is- antwoord. Wat sal jy vir jou vrou sê? Want ek het nou lank gevat om die antwoord te kry, maar ek het dit nou 'n flashback gekry toe jy nou sê van hoe sal jy jou vrou groet? En weet jy wat nee? Angel, nie nou nie. Ek gaan Angel wil groet. Angel, Angel. Not now. Not now. Daddy got a question. Okay. Wanneer ek vir Amy, ek laai vir haar af, ek neem vir haar elke oggend werk toe. Ek drop vir haar. Ek is haar Uber permanent. Ek ry vir haar tot by haar werk. En dan Sy vat haar kos, sy het vir my kos gemaak, sy het my kos ingepak, sy het vir haar kos ingesit. Ja. Sy het vir die kinders kos ingesit. Yes. Sy het vir almal uitgesort. Wie wat nie. Sy klim nou uit die kar uit, ek sit in die driver's seat. Yes. Ek wil nou baie sê, sy het nou al haar goed, haar bekkies, haar rugsak op. Daar rol ek my venster af. Daar kom sy om en ek soen vir haar. Yes. En ek sê, baba, lekker werk, my lief, ek is lief vir jou. Yes. En soms as ek nie kan hy sê nie en sy loop nog 'n bietjie ver, dan skree ek uit hy kar uit. Ek is lief vir jou. Daai is for real. Ja. True. Yes. Sy kan maar nou wat sê? Sy kan maar lieg ook. Gaan nie werk nie. Ek skree vir haar. Ja, Brendan, ek is lief vir jou. Skree sy terug. Ja, ja. Ja, het is so, het is waar. Partykeer as Kan maar ons hoe kwaad kwaad vir wees? ja, as ons kwaad vir mekaar. Hoe kwaad is sy? Kom vir hy soentjie. En dan Sy kom vir hy en soentjie. daai is wat ook deur my kop gaan. Laat ek tog maar nou net groet, want Mens weet imagine nooit. iets gebeur. Mens weet nooit. Mens weet nooit. Daai moment is 'n moment in time wat ons het. Ons vat dit vir granted eintlik, man. Yes. Verstaan, my vrou is hier, my Sy man is hier. gaan terugkom. En sy gaan terugkom. Dit is so. Ek Sy gaan gaan vir haar kom vanaand haal. eet. Sy gaan kos maak vanaand. But we never know that it could have been your last. Could have been your last. Verstaan? Exactly. En David, wat sal jy sê? I don't know. Ek weet nie wat gaan ek maak as hy nie eendag as I don't know. Ek het nie antwoord nie. No, it's fine. I don't know. Ek sal ook net sê, mense wil weer eens, mense wil dit nie, jy wil dit nie so laat Want ek klink en dat- Marcel is baie geheg aan mekaar. Ja. Ons is eerlik en Van eerlik. kil en koriander. So ek het nie 'n antwoord nie, want Yin yang. I don't know. Yin en yang. Wat? Yin en yang. Yin en yang. Hy wit en 'n swart kolletjie. Yes. So julle, dit is wat net voor ons gaan ook dat, wat hou nog daai vows aan die go? My vrou het gepraat van better or worse. Wat liefde gaan obvious daar is, maar wat is daar? Vir my, as ek nou daai vraag moet beantwoord, sal ek sê my vrou gee daai een gedeelte van die vows en dan feed ek net die ander gedeelte, want ek kan nie op my eie kan ek nie daai commitment, nee, commitment, daai covenant, kom ons sê so. Dis nie 'n transaksie hier, huwelik, kom ons Yes. Covenant laat dit mooi klink. Hy covenant is voel ek dat ek kan nie my gedeelte op my eie doen as ek nie daai input van my vrou kry nie. Sy het daar die naaimasjien aanswitch en dan kan die naaltjie hardloop. Maar sy het dit aanswitch, sy gaan my wals nie hardloop nie. So dit is 'n wild old machine wat hardloop, dan laat werk. Dis my opinie rakende die wals. Wat dink jy, David? Ja, Daai keer dik en dun en daai Ek en sy is lang getroud, 13 jaar is lank. Ja. Ek verruil dit vir niks, sy is regtig tot dit was 'n pad. Reeds omdat ek 'n introvert is, daar is nie 'n manier waar as ek nou sê maar is nou die laaste dag, ons gaan nou skei hof toe, bla bla bla. Ons is 25 jaar ken ons mekaar. Ja. Ja. So om vir hom nou te los vir iemand anders. Hoekom sal ek nou met iemand anders iets wil opbou en ek het al klaar iets gebou? So, Dis 'n ou gebou. Ou gebou. Dis 'n sterk gebou. Wat hou, wat hou daai fondasie? Yes. Is Fondasie reg is goed. geleë. So ja, en ek moet sê God is number one. Ja. Ons kan nie weg van God af beweeg nie. Ons wherever we go, hy is saam met ons. En as ons nie vir God eers te maak nie, te vergeefs. Te vergeefs. So, ja. For better or for worse, tot dit was 'n pad so. Wat hou julle vows nog aan die kook, om so te sê? Die vrou het my baie die vrou het my, het my As ek sê ek was selfish, dan sê ek ek wou nie kinders gehad het nie. Okay. Is Ek dit wou nou nie 'n vaste vrou hê nie. Okay. Nooit nie. Okay, ek hoor jou. En as ek sê die vrou het hy gechange in my hart in. Ja. Daai selfishness het sy daar gesit, nê? Ja. Dat ek vir myself sê, "Jo, ek kan deel met ander mense my goed, my personal items. Ek kan dit deel met ander mense en is deur haar." Okay, ek hoor jou. Jo, daai is die greatest ding wat sy verander het van myself, is sy selfishness. Het sy weggewas toe sy in my lewe kom. Nice man. En ook die woord van God het sy ook baie vir my geleer. Nice. Hoe om kerk toe te gaan, om die kinders sonnaskool toe te vat, om te bid, meer te bid. Dis wat sy en glo in die Here, vra vir die Here, bid vir my Brendan. Ja, daai twee goed het sy vir my eer geleer. Nice man. Regtig waar, Amy. Sy het vir my leer no matter what. Ames, wat van jou? Wat dink jy, wat hou die vows van julle twee nog aan die brand? Ek dink omdat die lewe so vinnig gaan, Ja. 'n mens moet nie vergeet, sy moet ook dieper kan sien in jou partner. Sy moet ook kan lees. Soos baie keer as hulle ek sien, okay, Brendan lyk nou nie lekker nie, maar hy act of alles fine is. So dan weet ek, ek moet nou weer probeer nou net 'n bietjie vir hom opcheer, doen gou ietsie, maak vir hom gou 'n lekker koppie koffie soos wat hy daarvan hou. Of, ja, ek dink En ek is bietjie of koffie. Of koffie veral, ja, ek Twee weet. lepeltjies, Dus twee jy drink jy suiker. koffie by die week? Nee, regtig nie, maar ek sê vir hulle hoe of ek doen dit myself. Een keer het hulle 5 suiker ingegooi by my koffie. Toe kan ek nie eens 'n sip vat van die koffie nie, ja. So het moet spesifiek wees hoe die ratios is. En ek is bietjie, ek is bietjie, ek is 'n bietjie mens. En Angel. sy weet hoe om vir my, om, ja, sy weet hoe om het reg uit te sort vir my. Nice. Waar ek het van hou en dan raak ek sag, man. Dan raak ek sag. Soos pad teen 'n ander. Ja. Ja, ek dink, ag, het is 'n werk. Het is regtig iets om aan te werk. So sy gaan oor hy skel, ja. Ja, ek dink hy het hier 'n dip gegaan nou vir 'n tyd met werk. Met werk soek en werk en dit is nie lekker nie en dit is nie lekker om vir hom so te sien nie. So dan gaan dit van my kos om ek staan by hom, Tel ek my help op. vir hom, Tel my ek op. bemoedig vir hom, en dan weet ek hoe die man is seker nou nie lus. As hy altyd, dan sê ek maar Brendan, sy kan nie so negatief wees nie. Sy moet, so julle moet, as die een daar is, moet die ander een maar weer die een kan lig en, Uplift. 'n persoon. Ek dink is maar in sickness en in health en baba, as ek siek is, o, ja, dan dink ek, ai, jenne, ai, mens, sy is nou moeg, maar smeer maar nou die borsie. Smeer maar nou die rug. Kyk, laat hy sokkies aan sy voete het. So, het is 'n werk. Is 'n werk. Julle, daai is couples retreat en ek wil weer eens julle baie dankie sê. En ek wil julle huwelik al die sukses toewens. Julle is rockstars. Julle lewe uit en julle flourish in mekaar en hoe julle huwelik laat werk is baie nice. En hoe julle soos, en julle sit soos mense, julle laat vir ons jong voel met ons huwelik. Lang getroudes. Yes, yes, the way julle conversations lead en ons wil vir julle daarvoor baie dankie sê. Baie dankie dat julle kom oopmaak het. Dit is nie easy nie. Dit is nie maklik om te gesels oor iets wat baie sensitief is nie. Julle het dit baie maklik gemaak. Julle is baie nice mense om in 'n conversation te hê en moet nooit, Amy, wat jy doen in die huwelik en moet nooit vir 2 sekondes dink of vir 1 sekonde dink dit is nie goed genoeg nie. Dieselfde vir jou, Brendan, dat nee man, my vrou gaan nie dit raak sien en jy doen dit al reeds al. Daar's ander goedjies ook. Ons as mans is egoïsties, ons wil altyd die voorfront vat. Ek dink die huwelike nou, ek weet the way dit nou gaan, soos ek sê, die lewe is vinnig, is dat jy het nou gesê ook in die begin en dat die vrou dra die broek in die huis, maar nie lucky lookie. Ons is in daai lewe van ons waar ons dinge, is okay man. Is okay as die vrou dit doen, is okay. Die ene kan die kos doen, ons wissel af. En dis wat huwelike dan maak. Ja, die skeiery kan hoog is, is fyn. Maar dis wat het maak en dis laat het goed laat lyk op die einde van die dag. So baie dankie. En ons glo baie mense gaan daarvan feed, ons het ook daarvan gefeed. Dit het ook vir ons 'n perspektief hier gegee van hoe huwelike regtig werk in vandag se lewe in. En ek bedoel, ons kan dan dit ook dan vir ons kind wys wat nog nie daardie stap geneem het nie, dat okay, dis die values wat ons het wat 'n bietjie oud geaard is, maar dit is ook wat ons geleer het by jong couple en dit kan, dan kan jy vat wat jy wil hê en hoe dit vir jou huwelik dan gaan laat werk. So julle Alles sterkte vir julle twee seuns ook. Ons glo daaraan, julle is flippend trots op hulle en hulle gaan ook vir julle trots maak in die toekoms. En Brendan, met jou artistry, jy's flippend goed. Dankie. As daar, ons gaan sommer van hierdie platform gebruik maak, as daar 'n platform waar mense kan gaan kyk, is daar tye wat, as jy available is, mense vir jou nodig het om dit te kom doen, of daai, want ek gaan van jou paar canvases, kan ek dit hier op die show? Yes, definitief. Dit is waar dit gaan. Dit is waar marketing definitief daar is. So, waar kan die mense jou kry? Social media platforms? Kyk, Facebook. Ja. Definitief TikTok. Yes, ek sal net my jou handle. Jy sal my handle kan insit. Nice. Nee? Yes. As Brendan Brandt. Ja. Nommer 2 aan die einde. Dis my TikTok handle. Ja. En dan my Facebook is dan Brendan Charles Brandt. Kwaai. Brendan Charles Brandt. Dis met my Facebook. So ek post nie regular nie. Maar dis nog 'n side hustle wat baie klein is, maar ek weet die talent is daar. Nice. En jy sal nou maar nou net kan sien en wat ek al nou gedoen het al, en yes, ek sal like om meer te doen, man. Ja. Mooi, man. Dankie. Amy, baie dankie dat jy... Dankie aan julle. Baie dankie ook nog iets. Baie dankie dat jy Brendan homself kan wees. Soms is het baie difficult in huwelike en waar die sterk persona deur wil kom en dan sê die ander gedeelte van die huwelik nee. Die persoon voel nie welkom even in die huwelik en dan kry hulle different ways om het te gaan express by iemand anders en dan val alles plat. As julle gepraat van die fondasie nou voorheen, dan val die hele fondasie plat. Alles het hoe sterk gebou. So baie dankie vir dit. Dit is iets wat jy soos 'n second nature doen, het ek nou opgetel en ek haal my hoed af vir dit, man, vir jou wat jy dit doen en weer eens baie baie dankie. Julle gaan van hoogtes na hoogtes toe, man. And nothing will stop you guys. Not even yourself will stop yourself. So weer eens baie baie dankie. David, dit is iets wat jy nog wil sê vir hulle? So dis die Brands julle. Signing out van die Brands af, lieflike mense. Soos hulle die peace van en die kalm van hierdie tuin het vir ons op 'n high gesit. Ja. Great. So dankie weer eens, baie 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 dankie. Baie dankie ook vir hierdie spasie ek voorheen gesê het, is baie nice. En ons voel weer verfrist van julle. Net weer ons kom refresh. Kan ons eet? So dankie julle, man. Baie dankie. Frans, het julle geniet? Yes. Definitief. Asem. Baie. Jo. Dankie.